Goeiedag, dit is vandag vrijdag 3 februari en baie welkom by vandagse klankoordenking waarin ons dan focus op enkele heenwysings uit die boek Nahum, heenwysings na ons Here Jesus. Nou Nahum het ons gesê, handel oor die verkondiging van oordeel oor die Assiriese Ryk. Hulle was die vyand, die ontrukkers van die volk van ons Here en dan vernaam ook die oordeel oor hulle hoofstad Nineveh. Nineveh gaan verwoes word en so gaan die Here God aan sy volk uiteindelik ook uit die verslawing en die onderdrukking van die Assiriese Ryk bevry. Nou hierdie profesie het ons gesê is om en by 40 jaar na hom se profesie uitgespreek het, vervul toe die groot stad Nineveh in die jaar 612 voor Christus deur 'n gesamentlike mag van die Medeërs en die Galdeërs verwoes is. Nou, hoe wys hierdie gebeure ons nou na ons Here Jesus in die Nuwe Testament? Dit lê daarin, ons Here God is genadig, maar terselfdertyd is hy altyd ook regverdig. Nahum 1 vers 2 en 3 sê, die Here is 'n God wat baie begaan is oor sy volk, maar hy is ook 'n God wat hom wreek. Die Here wreek hom in sy gloeiende toren en die Here wreek hom op sy teestanders. Sy toren ontvlam teen sy vyande, maar die Here is lankmoedig. Sy krag is groot. Hy laat geen skuldige ongestraf laat bly nie. Het ons Here nie juist in Jesus Christus die grootste liefde betoon wat daar moontlik kan wees nie? Hy wat in jou, my plek, vir ons sondes betaal het, sodat ons regverdig vrygespreek voor God kan staan. Maar jy hoor jy ook terselfdertyd God se regverdigheid in hierdie blye boodskap. Christus is gestraf met die dood aan 'n vervloekte kruishout. Vir sonde is daar betaal. In sy genade en liefde is daar vir my, vir jou, sit jou eie naam daarin. Deur Christus betaal. Maar God se genade en terselfdertyd ook sy geregtigheid dui nie net op ons Here Jesus se eerste koms nie. Dit dui ook op die eindoordeel. As Nahum profeteer dat God hom gaan wreek op sy teestanders, dan neem dit ons na ons Here Jesus se wederkoms, wanneer hy Satan en al sy bose profete finaal gaan oorwin. Johannes daar in Openbaring opgeskrywe, het hierdie troostvolle gesig gesien, toe hy geskrywe het, toe daar vuur van die hemel afgekom. Die duivel is in die poel van vuur gegooi, daar waar die dier en die valse profeet ook is. Hulle sal dag en nag gepynig word, tot in alle ewigheid. En so verwys die profesie van Nahum, eintlik die hele boek Nahum, na God se liefde vir sy volk. Hy is besorgd oor hulle, maar terselfdertyd ook oor sy oordeel oor die vyande, die Assiriërs. En dan sien ons daar in ons Here Jesus se eerste koms, waar daar vir ons sondes betaal is en Satan oorwin is, maar dit dui ook op sy tweede koms, wanneer Satan finaal vernietig gaan word en ons vir ewig bevry sal wees van sy verleiding en sy wreedheid. Nou hier in die boek Nahum vind ons nog twee indirekte heenwysings na ons Here Jesus wat ons wil uitlig. In die eerste plek daar in hoofstuk 1 vers 15 waar daar staan, kyk, daar oor die berge kom 'n boodskapper aangehardloper wat goeie nuus verkondig. Ons kan natuurlik in hierdie woorde dink aan ons aan die profesie en die voorspelling dat die Johannes die doper die een sou wees en wat dit inderdaad ook gedoen het, hy wat die blye boodskap verkondig het, dat Jesus ons verlosser gekom het. En dan natuurlik ook ons Here Jesus wat die inhoud van hierdie blye boodskap is, die blye boodskap van verlossing. En dan 'n laaste indirekte heenwysing na ons Here Jesus vind ons en die verskriklike oordeel van God oor die bose stad Nineveh, wat vir ons daar in hoofstuk 3 vers 5 opgeteken staan. Daarso staan die woorde,
Ek tree teen jou op, Ninive, sê die Here die Almagtige. Ek sal al jou klere uittrek. Ek sal volke jou kaal liggaam laat sien. Koninkryke die skande van jou naaktheid. Dit was natuurlik die verskriklike oordeel en die vernedering wat ons Here Jesus deurgemaak het as deel van betaling vir ons sondes. Sy klere wat van hom gestroop is. Sy bootkleed waaroor die lot gewerp is. Ons Here Jesus wat kaal aan 'n vervloekte kruishout vasgespijker was ter wille van jou, ter wille van my. Dit dan enkele Christus heenwysings uit die boek Nahum. Hemelse God, ons kan die liefde nie begryp nie. Ons bely dit en ons glo dit, ons hou daaraan vas, ons verkondig dit, maar het is eenvoudig net te groot om dit te begryp. En ook die regverdige oordeel, Here, die wat die sonde straf in Christus gestraf het, U wat beloof dat U gaan terugkom om alles nuut te maak en daarin ook Satan finaal gaan vernietig, nie eers net straf nie. Dit is dinge te groot vir ons verstand om te begryp. Maar dankie dat U dit vir ons ook sê ter wille van ons troos. Help ons Here dat ons eie verlossing in U liefde nooit ligtelik sal opneem nie, dat ons dit nie nooit goedkoop sal maak nie. Maar dat ons altyd sal begryp net hoe onbegryflik groot U liefde vir ons is. Lei ons ook in hierdie naweek en elke dag van ons lewe. Dankie vir U liefde. Amen. Seën vir jou.